My beloved is mine and I am his, and his banner over me is love. My beloved is mine and I am his, and his banner over me is love. My beloved is mine, I am his, and his banner over me is love. His banner over me is love. For he lifted me up into heavenly places, and his banner over me is love. He lifted me up into heavenly places, and his banner over me is love. He lifted me up into heavenly places, banner over me is love. His banner over me is love. My beloved is mine, I am his, and his banner over me is love. My beloved is mine, I am his, and his banner over me is love. My beloved is mine, I am his, and his banner over me is love. His banner over me is love. He lifted me up into heavenly places, and his banner over me is love. He lifted me up into heavenly places, and his banner over me is love. He lifted me up into heavenly places, and his banner over me is love. His banner over me is love. Why me, Lord? What have I ever done to deserve even one of the pleasures I've known? Tell me, Lord, what did I ever do that was worth loving you for the kindness you've shown? Lord, help me, Jesus, I've wasted it so. Help me, Jesus, I know what I am, but now that I know that I've needed you so, help me, Jesus, my soul's in your hand. Try me, Lord, if you think there's a way I can try to repay all I've taken from you. Maybe, Lord, I could show someone else what I've been through myself.
I've wasted it, so help me, Jesus. I know what I am, and now that I know that I needed you, so help me, Jesus. My soul's in your hand. Ek wil vanmôre klaarmaak en ek wil met jou praat vanmôre oor die tema, die moeilike vraag. Daardie moeilike vraag, en ons het laasweek begin en ons het net begin en ons het nie klaar gemaak nie, en ek wil vanmôre wil ek met daardie woord klaarmaak, en ek gaan my bes probeer, omdat die so baie besoekers is vanmôre, om my te gedra vanmôre. Bernie sou nog gesing het, jy moet dit maar volgende keer, nie vanmôre nie. En ek lees vir jou Rigters, die 6de hoofstuk, ek lees vir jou vanaf die 11de vers. Die vraag waarmee ons almal een of ander tyd in ons lewe mee stoei. Woord van die Here leer, hy sê, toe het die engel van die Here gekom en gaan sit onder die terpentynboom, wat by Ofra staan, wat aan Joas behoort het, terwyl sy seun Gideon juis koring uitslaan in die parskyp, om dit te beveilig teen die Midianiete. Ons gaan nie weer praat oor die engel van die Here vanmôre nie. Vers 12 sê, en die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê, die Here is met jou dapper held. En ek gaan my nie herhaal nie, maar ek wil net vir jou sê, dat het maak nie saak hoe ek en jy partykeer voel nie, dit maak nie saak hoe ons omstandighede partykeer lyk nie, die Here kyk nie met ons soos wat ons na onsself kyk nie, en die Here werk nie op die manier wat ek en jy altyd dink, die Here moet werk nie. En die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê, die Here is met jou, dapper held. En hier kom die groot vraag. Kom die groot vraag. En Gideon vra, ag my Heer, as die Here met ons is, waarom het al hierdie dinge ons al oorgekom? Nou is dit stil. Het jy nou ook al op 'n plek in jou lewe gekom waar jy sê, my Here, as U met my is, waarom het al hierdie dinge my oorgekom nie? Israel beleef dit moeilik, seker die moeilikste tyd in hulle geskiedenis. Die Midianiete is besig om hulle pak te gee en hulle te boelie en hulle te besteel. Ek gaan julle die geskiedenisles spaar. En die Here het aan Gideon verklaar dat hy is die een wat die Here wil gebruik, en die Here het groot planne en 'n seën en alles op Gideon se lewe, maar dit gaan nie goed met Gideon nie. En Gideon vra, Here, as U met my is, hoekom gaan dit so met my? En baie keer in jou pad saam met die Here, dan kyk jy na jou eie lewe, en dan kom jy ook partykeer op 'n punt wat jy sê, maar Here, ek dien U ook. Here, ek is ook U kind. Here, ek probeer my bes. Ek het laasweek gesê dat party van ons bid en sê, Here, ek is miskien nie U soetste kind nie, maar ek is U kind. Here, ek probeer, en dan kyk jy na alles wat rondom jou gebeur, dan sê jy, maar Here, hoekom gaan dit so met my? Is dit nog net ek, of was een van julle? Ag, sê dit gou vir die een langs jou, sê net amen. Julle is al stil vir 'n Pinksterkerk vanmôre. Sê net amen. En ons het laasweek 'n bietjie gepraat oor hoekom sulke goed gebeur, en ons het gesê dat, en ek gaan net vinnig herhaal, net die hoofpunte noem, en ons het vir mekaar gesê laasweek, dat daai moeilike tye in jou lewe maak jou sterk. Daai moeilike tye in jou lewe vorm jou. Daardie moeilike tye in jou lewe berei jou voor vir dit wat God vir jou instoor het. Daai moeilike tye maak jou sterk. Ek gaan nie weer daaroor praat nie. Ek het die aanhaling gelees, ek gaan dit miskien net weer lees. Hy sê, your strength
doesn't come from winning. Daar sê, Jan het dit gekry. Your strength doesn't come from winning. It comes from struggles and hardships. Everything that you go through prepares you for your next level. As jy weet, jy moet 2 maande, moet jy gaan uithardloop vir 'n rugbywedstryd of 'n boksgeveg, dan gaan jy oefen, en daai oefen is nie altyd lekker nie, en partykeer berei die Here berei jou voor vir dit wat nog kom. Daai dinge waardeur jy gaan, dit maak jou sterk. Ons het vir mekaar gesê dat baie keer toets die Here die mens. Ek het vir jou gesê laas week en ons het lekker daaroor gepraat, moenie die toets dop nie. Vir mekaar gesê hoe sterker die voorwerp, hoe strawwer is die toets. En ons het gekyk in die woord van die Here, hoe die Here manne en vroue in die woord van die Here getoets. Ek wil vanmôre vir jou sê, baie keer in die lewe gaan die Here jou toets, want as die Here jou toets, dan kan die Here sien wat in jou hart aangaan. Sal nooit vergeet nie, en ek het al baie daaroor bedien, en dit is vir my een van die kosbaarste aanhalings in die woord van die Here, toe die Here Abraham klaar deur die grootste toets van sy lewe gesit het, toe sê die Here vir Abraham, nou weet ek. En weet jy, baie keer sit die Here my en jou ook deur 'n toets, en hoe sterker jy is, hoe strawwer gaan die toets wees, en baie keer sit die Here my en jou ook deur 'n toets, sodat die Here vir ons kan sê, ek het jou getoets, en jy die toets deurgekom. Maar ek het ook tongenetjies vir jou gesê, moet asseblief nie die toets dop nie, want in die geestesdimensie gaan jy nie 'n trappie skiep nie, jy gaan elke toets moet skryf, en jy gaan elke toets moet deurkom. Baie keer toets die Here jou. Ek het hierdie aanhaling vir jou gelees, en ek wil dit net weer vir jou lees, en dan kom ons gou by vanoggend se 1 of 2 of 3, soos wat die Gees van die Here lei. Hy sê, God, van Tozer, mens kan maar sy goed lees, hy weet waarvan hy praat. God never uses anyone greatly until he tests them deeply. Die vlak van die toets wat jy deurkom, gaan bepaal die vlak waarop die Here jou gaan gebruik, of die vlak van sukses wat jy gaan behaal, of die vlak van jou geestelike groei. Die Here toets jou. Kan ek vanmôre na 1 of 2 volgendes toe gaan, en dit is okay as dit 'n bietjie stil raak. Maar ek wil vir jou die 3de een wil ek vanmôre aan jou voor, en ek wil vir jou sê dat moeilike tye, swaar tye bring jou nader aan die Here. Swaar tye bring jou nader aan die Here. Kan ons gou vir 'n minuut, net 'n minuutjie gou eerlik praat met mekaar. Partykeer, as dit baie goed gaan met mense, dan het hulle baie min tyd vir die Here. Nie in Grabouw nie, net ander dorpe se mense. Partykeer as dit baie goed gaan met mense, dan het hulle baie min tyd vir die Here. Of hulle is so besig, of hulle is so aan die gang, hulle het net nie veel tyd vir die Here nie. Maar jy sien dit oor en oor, en ek sien dit my lewe lank, want ek het letterlik onder die stoele van die kerk, het ek groot geword, en jy sien dit, en dan ewe skielik gebeur daar iets, of mense is in die drukgange van die lewe, of iets gebeur in 'n lewe, wat sien jy dan? En ewe skielik, dan sien jy, dan begin mense te bid. Dan begin mense die Here soek. Dan weet hulle ewe skielik hoe laat die kerk begin op 'n Sondagmôre. Hoekom? Want moeilike tye trek mense nader aan die Here. En weet jy wat is vir my jammer vanmôre? Maar partykeer is 'n moeilike tyd. Kan ek dit maar sê, want julle is mos nog almal lief vir my. Partykeer is 'n moeilike tyd. Partykeer is 'n uitdaging in my en jou lewe nodig, sodat die Here my en jou net so bietjie tot stilstand kan ruk. Partykeer moet ek en jy voor 'n Goliat staan, dat ek en jy net weer kan besef, wie is ons God. Partykeer moet ek en jy 'n berg klim, net sodat ek en jy kan weet, dat ek en jy kan dit nie alleen doen nie, ons het die Here nodig. Kyk wat skryf Dawid, en ek hou van Dawid.
2 Samuel 22 vers 5, skryf, daar's hoeveel skrifte hieroor, ek het net hierdie enetjie uitgehaal om met jou te deel. 2 Samuel 22 5 skryf, Dawid skryf, hy sê, want die golwe van dood het my omring, en strome van onheil het my oorval. Dit is die man na God se hart, en kyk wat skryf hy. Nie 'n lekker tyd in sy lewe nie. Hy sê, bande van die doderyk het my omring. Strikke van die dood het my teëgekom. Maar dan skryf hy hierdie woorde, en dit is so van toepassing op my en jou. Hy skryf, hy sê, toe ek benoud was, het ek die Here aangeroep. As ek en jy benoud is, dan weet ons, dan roep ons die Here aan. Jy nie amen wil sê nie, sê eina, maar dis die waarheid. As jy benoud is, dan bid jy gebedjies wat jy nog nooit gebid het nie. Dan maak jy beloftes wat jy nooit sou maak nie. Hy sê, toe ek benoud was, het ek die Here aangeroep. En ek het geroep tot my God. Dan skryf hy so mooi, en uit sy paleis het hy my stem gehoor, en my hulp geroep was in sy ore. Ek wil vanmôre vir jou sê, en ek weet, ek het beloof, ek gaan my vanmôre gedra, en ek gaan rustig wees, en ek gaan kalm wees, want my ma's in die kerk, en al daardie mooi goed, maar ek wil vanmôre, wil ek net vir 'n Pinkstervolk sê, luister, en vir 'n nie Pinkstervolk, en vir 'n kind van God wil ek vanmôre sê, dat as jy roep na die Here, dan sal hy hoor, en as jy roep na die Here, dan sal hy antwoord. Ag, as jy glo dat die Here jou hoor, kan jy my net 'n lofoffer gee vanmôre nie. Luister hierso, hy sê, God, ek sukkel met die Engels. As ek sukkel, Zoya, moet jy kom help. God uses our trials. Luister hierso. Here, hoekom het die moeilike goed in my lewe? Hoekom kom die goed my oor? God uses our trials to build our faith. En dan skryf hy, to draw us closer to Him. Ek wil vanmôre vir jou sê, in die moeilikste tye van jou lewe, is jy ook die naaste aan die Here. Partykeer ruk die Here jou tot stilstand, net om jou so 'n bietjie nader te trek. Hy sê, and to give us a testimony. Ag, ek gaan net vir jou sê, ek gaan nie eens daaroor preek vanmôre nie. As jy nie deur die toets en die probleem gekom het nie, het jy nie 'n getuienis gehad vanmôre nie. Dit bou die getuienis of His faithfulness for others to see. Moeilike tye versterk jou geloof. Moeilike tye trek ons nader, en moeilike tye gee vir ons 'n getuienis. Ek wil vanmôre vir jou sê, daardie moeilike getuienis gee vir jou iets wat jy saam met jou dra. Ek wil vanmôre vir jou vra, kies vanmôre mense in die huis wat kan getuig. Ek was tot die dood toe siek, maar God het my gehelp. Ek was in die hel van depressie, maar God het my uitgelig. Ek het nie geweet wat te kant toe nie, maar God het 'n pad gemaak. Die duiwel wou my vernietig, maar die Here het my bewaar. Hoekom? Want daai toets en daai probleem gee vir jou 'n getuienis wat jy saam met jou kan dra. Broer Nolan, ek was vir haar, jy was vir hartomleiding. Die Here het jou deurgedra. Oom Noekie was, maar die Here het hom deurgedra. Anton was deur diep water, maar die Here het hom deurgedra, om 'n paar te noem. Daai moeilike tye, dit gee vir jou 'n getuienis wat jy saam met jou kan dra. Ag, vergewe my, maar ek moet dit vir jou lees. Ek moet my Psalm vir jou lees vanmôre, net die eerste 3 versies. Ek is amper klaar. Psalm 126 vers 1. Marius, hierdie een is vir jou. Hy sê, toe die Here die lot van Sion verander het, was ons soos die wat droom. Hy sê, toe was ons mond gevul met 'n gelag,
en ons tong met 'n gejubel. Toe het hulle onder die heidene gesê, die Here het groot dinge aan hierdie mense gedoen. Die Here het groot dinge aan ons gedoen en ons was bly. Ek wil vanmôre vir jou sê, daai moeilike tyd in jou lewe, dit bring jou nader aan die Here, maar daai moeilike tyd gee ook vir jou 'n getuienisse. Daai moeilike tyd in jou lewe gee ook 'n blydskap met die wete dat die Here het jou deurgedra. Kan ek die volgende een doen? Is julle okay nog vir enetjie? Moeilike tye, nou raak ek bang. Maar ek gaan dit vir jou sê vanmôre. Hierdie een is dieper as die gewone visdam, hierdie enetjie. Hierdie een is vir manne en vroue wat 'n pad met God stap. Hierdie een is nie vir enige een nie. Hierdie is vir manne en vroue wat werklik 'n pad met die Here stap. Moeilike tye wys die krake in jou mondering. Moeilike tye openbaar wat werklik in jou hart aan die gang is. As jy werklik wil sien wat is in iemand se hart, druk hom in 'n hoek. Druk hom in 'n blik en kyk wat spring uit. Moeilike tye openbaar die krake in jou mondering. Ek is besig om te beklei en te bestraf. Ek praat van mense wat geestelik wil groei vanmôre. Daai moeilike tye gaan wys wat is die krake, wat is die dinge in jou lewe waarmee jy sukkel. Ek wil vanmôre net gou 'n baie eenvoudige stelling maak, maar dit is baie waar en ek wil vanmôre vir jou sê, jy sal nooit verander as jy nie weet daar is 'n probleem nie. Die eerste stap om enige iemand te help is om iemand te oortuig, kykie, jy het 'n probleem, want solank as wat daai persoon dink hy is reg, gaan hy nooit verander nie. En solank as wat ek en jy dink ons is reg, gaan ons nooit verander nie, maar partykeer gebeur daar dinge en dan sien ons, maar hier's 'n kraak in my mondering. Is nog net ek wat daar was. Baie keer dink ons is so na aan die Here. Baie keer dink ons leef so mooi. Baie keer dink ons is so reg, totdat daar iets gebeur waarvan ons nie hou nie. En dan kom daai moeilike tyd, en dan wys hy daar die kraak in die mondering. Is julle nog met my vanmôre? Sien ek het nou vanmôre, het ek nou hierdie kettingkie daar in my kas gekry. En sien jy hoe mooi sterk lyk hierdie kettingkie? Ek weet dit is een van hierdie plastiek goed. En hierdie kettingkie lyk so sterk. Ag kom, hou net die mic vir my vas. Ag ja, jy die mooi een hier voor. En dit is my vrou, ek mag vas sê sy's mooi. En hierdie ketting lyk so sterk. Nou het ek hierdie ding diep genoeg gesaag. Die ketting lyk so sterk totdat jy hom trek. En wanneer jy die ketting trek, dan sien jy dat iewers in die ketting was 'n swak skakel. Ek wil vanmôre vir jou sê, 'n ketting is net so sterk soos die swak skakel. En ek en jy is baie keer ook soos hierdie ketting. Hy lyk so mooi as ek en jy na hom kyk, maar trek hom 'n bietjie, dan sien jy waar is die swak skakel. Met ander woorde, wat ek vanmôre vir jou sê is, kind van die Here, ek en jy wil dit nie altyd hê nie, ons beplan dit nie, ons soek dit nie, maar ek wil vanmôre vir jou sê, dat moeilike tye en swaar tye is noodsaaklik ook vir my en jou se geestelike groei en geestelike vooruitgang, want dit wys vir ons, waar is die dinge in ons lewe waaraan ons moet werk. Psalm 139, as ek hy foon antwoord, gaan ek vir daai persoon bid aan die ander kant. Psalm 139:23 skryf, hy sê, ondersoek my, o God, en ken my hart. Hy sê, toets my, en ken my ontstellende gedagtes. Hy dan sê, kyk, of ek nie op 'n pad van verdriet is nie. Mense, julle moet lees wat daar staan.
Kyk of ek nie op 'n pad van verdriet is nie, en lei my op die ewige pad. Partykeer is ek en jy op 'n pad van verdriet, en dan gebeur daar 'n moeilike, en die Here verander ons rigting so bietjie. Daai moeilike tye verander ons rigting. Ek is amper klaar. 2 Korintiërs 13:5. Hy sê, ondersoek julleself of julle in die geloof is. Dan skryf hy, stel julleself op die proef, test and evaluate yourself. Die Engels. En ek en jy as 'n kind van die Here is veronderstel om gedurig deur introspeksie te doen, is veronderstel om gedurig deur te werk aan my en jou montering. Dit is net so terloops wat heiligmaking beteken. En daai swaar tye wys die krake in die montering. En partykeer wanneer dinge moeilik raak, kan ek weet dit gaan nog gou stil raak vir die volgende 2 minute en dan gaan ek amen sê. Maar partykeer wanneer dinge moeilik raak in ons lewe, dan besef ons geloof is nie so sterk as wat ons gedink het nie. Kan ek vanmôre vir jou vra, dra jy vanmôre nog jou kruis met waardigheid? Moenie my so loer nie. Jy kry party mense, as hulle deur 'n moeilike tyd gaan, dan moet almal dit ontgeld. Wanneer hulle deur 'n moeilike tyd gaan, dan knor en byt en krap hulle. Draai jy jou kruis met waardigheid vanmôre? Het jy agtergekom party mense en skus ek bedien maar net wat ek op my knieë gekry het om te bedien en ek is nie regtig, ek sê skus maar ek is glad te jammer daaroor nie want ek wil vanmôre met manne en vroue praat. As jy elke keer wat jy deur 'n moeilike tyd gaan, ek voel nou net iets in die gees, maar as jy elke keer, as jy deur 'n moeilike tyd gaan, na die verlede gryp, dan is jy nog nooit verlos van jou verlede nie, dan moet jy met jou verlede deel. Verlede deel. Kyk, wat gaan met jouself aan, as jy deur 'n moeilike tyd gaan. Baie keer in moeilike tye dan sien jy maar, hoekom is ek nou so aggressief? Hoekom is ek so kwaai? Hoekom is ek so ongeduldig? Van die moeilike tyd, openbaar, daar's dalk 'n humeur en 'n aggressie waaraan jy moet werk. Ag, jy hoef nie amen te sê nie, dis maar net vir my. Die moeilike tye, openbaar jou. Dis maklik om vrug te dra, kerk. Hoor my, ek is amper klaar. Dis maklik om vrug te dra in somertye, maar die Here verwag dat sy kinders sal vrug dra in wintertye. Ek moet hierdie een doen. Ek moet. As dinge verkeerd loop, hoe lyk die Afrikaans wat jy praat? Hoe lyk die Afrikaans wat jy praat? Waar's die tegniese span? As die koffiemasjien na 10 cappuccinos ontplof, hoe lyk die Afrikaans wat jy praat? Mens lag nou, maar dit is ernstig. Ek gesels eendag met 'n man en hy het 'n woordeskat. Hy ken die groot 5 op die punte van sy vingers. En op 'n stadium toe onthou hy praat met 'n predikant en hy sê vir my, ag ek is skus pastoor, maar hierdie goed staan in die woordeboek. Al die woorde staan in die woordeboek. Ek sê vir hom, kyk jy my vriend, verstaan my net gou mooi. Ek en jy is nie veronderstel om woordeboek te praat nie. Ek en jy praat Bybel. Dit is die taal wat ons praat, nie woordeboekie. Die woordeboek is vir die wêreld. Die Bybel is vir die kind van God. Maar druk iemand net 'n bietjie in die hoek, dan hoor jy gewoonlik is die eerste ding wat gaan, die taal. Ag, en ek staan nie hier met 'n skynheilige gesig nie. Die Here moet my ook maar help. Ek raak ook baie keer liderlik omgekrap. Maar dan weet jy, Here, daar's iets in die montering van daai moeilike tyd. Daai moeilike tyd wys die krake in die montering. Ag, ek moet klaarmaak, julle raak nou stil. Maar daai moeilike tye leer jy jouself ken, dat jy kan verander na die beeld en na die mens wat die Here jou wil hê.
Ek wil afsluit met 'n eina een, en ek gaan regtig nou afsluit. En met asseblief die boodskap saam met laasweek se luister, anders te gaan jy hom nie snap nie. Kan ek by hierdie een sê, het ek toestemming om gou baie diep te sny vanmôre? En ek gaan nie lank oor hierdie een praat, ek gaan dit net noem en dan stop ons. Partykeer gebeur dinge in ons lewe, omdat ons nie na die stem van die Here luister nie. Omdat ons na almal se menings en opinies luister, maar ons luister nie na die Here nie. En dan is ons baie keer as mens, is ons vir die Here kwaad oor dinge wat niks met die Here te doen het nie. Dit was ek en jy wat verkeerd gehoor het, dis ek en jy wat nie wou hoor nie, dis ek en jy wat nie wou luister nie. En baie keer, dan is ons vir die Here kwaad, maar dit is nie die Here nie, dit was ek. Dit was jy. Deuteronomium 28 vers 1, dit is vir my so treffend. As jy nou 'n boodskap oor Deuteronomium 28 hoor, dan begin hy gewoonlik daar. Dan kom die predikers en dan begin hulle, dan sê hulle, as jy dan goed luister na die stem van die Here jou God, en dan haal hy daar 14 verse, sy hemelse blessings, dis daar. 14, ek dink is 14 verse, ja, 14 verse, sy hemelse blessings. En wat doen die gemeente dan? Hulle amen en klap hande en die Afrikaanse mens sê, ek vat dit Here, en die Engelse een roep uit, I receive, en almal is bly oor die 14 blessings. Maar dan kom vers 15, en hy sê, maar as jy nie luister na die stem van die Here, jou God nie. Soos wat daar 'n gevolg is, as jy luister, so is daar 'n gevolg, as jy nie luister nie. Maar dit mag ou nie hard preek vandag nie. En ek worstel met iets. En ek bid hierdie week oor hierdie boodskap so tussen die op en af gejagery deur om alles vir Vrydag aand te help in plek kry, want ek het nie Vrydag aand gereël nie. Ek was letterlik net die ou wat moes op en af ry en die goed gaan haal. En ek dink oor hierdie gedeelte en ek worstel en ek vra hierdie vraag en ek wil dit weer vraag vanaand. Ek vra Here, is dit werklik nodig om baie keer so hard te praat met mense? Is dit werklik nodig om mense baie keer so ernstig tot stilstaan te ruk? En ek kry nie 'n antwoord nie, en nou 'n dag terwyl ek bid, toe ervaar ek net hierdie woorde en ek het dit dadelik neergeskryf en ek wil dit vir jou sê vanmôre. Luister gou. Jou siel is vir die Here baie belangriker as jou gemak. Jou siel is vir die Here baie belangriker as jou gemak. Gaan eerder die ewigheid in met niks, as wat jy met alles in die verderf ingaan. Nou net daar fire hulle my van elke seker sensitive kerk uit. Jou siel is vir die Here belangriker as jou gemak, en baie keer met die Here jou tot stilstand ruk en vir jou sê, kyk 'n bietjie na die toestand van jou eie siel. 2 Samuel 14 vertel 'n baie mooi simboliese verhaal. Sjana, jy kan vir ons vorentoe kom asseblief. Die musiek kan vir ons vorentoe kom, ek is klaar. 2 Samuel 14 vertel 'n baie simboliese verhaal, maar baie treffende verhaal. Dit vertel van 'n man met die naam van Joab. Julle het al gehoor van Joab. En Joab het 'n garsland. En Joab is so trots op sy garsland. Dis sy rykdom, dis sy alles. En die koning roep. Joab sê, ek is besig op my garsland. Ek is besig, ek het nie nou tyd. Sien die simboliek, nie vir my WhatsApp stuur, ek weet dis in die vlees daai. Ek vergeestelik dit. Die
Die koning roep vir Joab. Joab sê, nee, ek kan nie, ek is besig met die gangsland. Die Bybel sê vir 'n tweede keer, roep die koning, Joab, stuur boodskappers, Joab moet kom. Joab, nie nou nie, Here, nie nou nie, ek is besig. Derde keer, nee, koning roep, Joab wil nie luister nie. Wat sê die koning? Hierdie is nie 'n bestrawing of 'n vervloeking of 'n oordeel of 'n profesie nie. Hoor net vanmôre die beginsel. En die koning sê, gaan brand sy garsland af. Gaan brand hy garsland af. Toe Joab se garsland brand, toe hardloop hy na die koning, toe gaan lees dit self. En hy vra vir die koning, maar hoekom het jy my garsland afgebrand? Of hy vra dit vir die koning se dienaar, hoekom het jy my garsland afgebrand? En die dienaar sê vir hom, van die Here, want die koning het geroep, maar jy het nie geluister nie. Hy het nie geluister nie. En dit begin met my diep te praat en ek bid en ek vra, Here, mag ek en jy nooit op 'n plek kom waar die Here ons garsland moet afbrand voor ek en jy luister nie. En baie mense het nou baie stories en die Here doen nie dit nie, die Here doen nie dat nie. Ek wil vanmôre vir jou sê dat God bly God en jou siel is vir die Here belangriker. Gideon vra, Here, hoekom het al hierdie dinge my oor gekom? Jy vra dalk vanmôre, Here, hoekom het al hierdie dinge my oor gekom? Dalk as jy vanmôre in die hitte van die stryd en jy vra, Here, hoekom is ek waar ek is vanmôre? Wil ek vanmôre vir jou vra, vir jou sê, miskien is die Here besig om jou sterk te maak. Miskien is die Here besig om jou te toets. Miskien is die Here besig om jou net nader te trek en te sê, my kind, ek moet jou tot stilstand roep, want ek verlang na jou, want jy het nie meer tyd om op jou knieë te gaan nie. Miskien is die Here besig om die krake in jou mondering te openbaar. Dat die Here vir jou wys, my kind, dat's goed in jou lewe wat nie reg is nie. Goed in jou lewe wat nie reg is nie. Miskien is jy op 'n plek waar jy sê, waar jy moet erken en sê, Here, ek is waar ek is omdat ek nie geluister het nie. Weet julle wat is die moeilike ding van 'n boodskap soos vanmôre? Gaan aan sit aan die tafel van die Here. Weet wat is moeilik van 'n boodskap soos vanmôre? Is hoe land jy hierdie vliegtuig? Hoe stop jy so? Hoe sluit jy hom af? Wat sê jy om hierdie vliegtuig te land? Want dis baie keer 'n serie, hier binne is baie keer, hoe stop jy die boodskap? Ek is besig met hierdie Here, ek het 'n boodskap, hoe sluit ek dit af? En ek ervaar net, die Gees van die Here net vanmôre net wil sê vir iemand, en vir jou wil sê vanmôre, onthou net, daai moeilike tyd hou nie vir altyd aan nie. Daai moeilike tye gaan verby. Winter gaan verby, somer kom. Somer kom. Somer kom. Maar in daai wintertyd, hou net vas. In daai wintertyd, moet net nie laat los nie. In daai wintertyd, moet net nie jou geloof verloor nie. In daai wintertyd, moet nie ophou om jou knieë voor God te buig nie. In daai wintertyd, moet nie ophou om te sê, Here, toets my en kyk of ek U welbehaaglik is nie.